Johannes 17 vers 10. En alles wat myne is, behoort aan U. En wat aan U behoort, is myne. En in hulle is ek verheerlik. Die wederwysige besit op die mensdom tussen Vader en Seun moet jou twee dinge laat besef, naamlik: eerstens, God is alomteenwoordig, onbeperk in gees en waarheid. Tweedens, dat Jesus moes groei in wysheid en meer volwasse word in guns om weer in hierdie heerlikheid in te groei, en moes ook toeneem in guns by God en by die mensdom. Lukas 2 vers 52. Jesus, die woord wat vlees geword het, moes weer bewus word van wie hy werklik was by God voor sy vleeswording. Hierdie geestelike ontwaking het volwasse wording bewerk. Daarom, in Jesus se vleeslike beperking was sy begeerte sterk om weer by sy onbeperkte, alomteenwoordige bewustheid in heerlikheid by die Vader te wees, saam, onafskeidbaar as een.